HORTGRO is een van seker 20-25 bedryfsorganisasies in die Suid-Afrikaanse landbouomgewing. Ons fokusbedrywe is die kernvrugte, appels en pere en die verskillende steenvrugbedrywe. En ons is verantwoordelik vir bedryfsdienste. Fokus is aan die produksiekant rondom navorsing, plantverbetering en so aan. En dan ook aan die markkant rondom marktoegang, handelsontwikkeling, inligting, market intelligence soos ons in Engels sê. En dan ook wat ook transformasie, opleiding, ekonomiese ontwikkeling en algemene kommunikasie in ons bedryf. Die afgelope paar jare het die kern- en steenvrugtebedrywe deur 'n moeilike tyd gegaan. Ek bedoel, gedurende 2020 het ons COVID gehad. Toe daarna as gevolg van COVID en die vraag na skeepsvraghouers het ons 'n tekort aan houers gehad hierso in Suid-Afrika, maar ook in die res van die wêreld. En dit het gelei tot sekere bottelnekke in terme van uitvoere en ons voorsiening na die mark toe. Op die rug daarvan het ons ook 'n redelike toename in volumes gehad, nie alleen net van kern- en steenvrugte nie, maar ander bedrywe wat ook uitvoer georiënteerd is en die klomp nuwe aanplantings wat die laaste paar jaar gemaak is, begin in produksie inkom en ons is maar uitvoer georiënteerde bedrywe, so die Kaapse hawe is vir ons baie belangrik. So ons voer omtrent 90% van ons produk daardeur, klein bietjie deur P en die ander deur Durban. En toe moet daai volume basies deur die Kaapse hawe gaan. En ons sit toe met 'n massiewe uitdaging rakende die infrastruktuur, die tekort aan masjinerie en toerusting, as gevolg van die feit dat daar nie noodwendig 'n nuwe toerusting en masjinerie belê is die laaste ruk nie. En dit het toe verlede jaar vir ons behoorlik seer gemaak as 'n bedryf. En dit was nou juist in 'n jaar wat ons dit nie kon bekostig nie. Want ons sit ook nog met die nagevolge van die Rusland-Oekraïne konfliksituasie. Ons sit met, as gevolg van die konfliksituasie is daar redelik druk op die Europese en die VK-mark. Ja, en toe veroorsaak hierdie verskepingsprobleme en die logistieke kwessies wat ons gehad het, dat ons produk te lank op die water is. We staan obviously in die hawe, kan nie uitgevoer word nie. En dan teen die tyd wat dit in die mark aankom, dan is daar kwaliteits probleme. En dit is nie net die volume vrugte nie, maar dit het ook te doen met 'n reputasie van die Suid-Afrikaanse vrugtebedryf. En dan natuurlik, ek dink ons almal ondervind dit maar die kragonderbrekings is 'n massiewe kwessie vir landbou en vir produsente spesifiek, maar so ook die res van die waardeketting. So produsente is uitgelewer absoluut aan hierdie Eskom situasie. Van besproeiing tot verpakking, verkoeling, verskeping, regdeur, vervaardiging van sleutelinsette, verpakkingsmateriaal, chemie, kunsmisstowwe, alles basies benodig elektrisiteit. En so op die einde van die dag dra al hierdie goeders eintlik maar net by tot 'n situasie wat onvolhoubaar raak vir die produsent. En as 'n mens mooi kyk reg deur die ketting, wie tel die koste op vir enige iets? Ek bedoel dis die produsent. So as Eskom sy kragtariewe verhoog, kan die produsent nie ewe skielik 18% by sy produk sit nie, want hy is absolute prysnemer in hierdie situasie. So daai 18% kom basies uit sy marge uit. Alles is daarom nie negatief nie. Ek dink ons het die afgelope klompe jare het ons redelik belê. Ons sit met 'n klomp nuwe boorde. Daar's nuwe produksietegnologieë. Daar is nuwe praktyke wat toegepas word. So ons is voortdurend besig om te kyk na hoe kan ons vrugte so doeltreffend moontlik, veilig moontlik so die teen 'n goeie gehalte byvoorbeeld in die markplek te sit, want op die einde van die dag iemand moet dit eet. So ek dink ons het baie effort daarin gesit. Ons is nog steeds besig om te kyk na produkontwikkeling. Ons is steeds besig om te kyk na 'n reeks faktore om ons produsente op 'n plaasvlak meer volhoubaar te maak en nog steeds meerde dinge binne in die konteks waarbinne ons nou bevind. Wel, uit 'n produksiejaar uit het ons 'n bietjie van 'n probleem opgetel met snaakse weerpatrone in vroeg in Desember.
Ons sien op hierdie stadium met beerdkrag en so aan dat besproeiingsskedules is onder druk, so vruggrootte is bietjie onder druk. Maar ons het 'n redelike volume spesifiek appels verloor in die Witzenberg Ceres area, in die Grabouw area en ook in die Langkloof area wat wel ons volumes onder druk sit. Maar ons het nuwe aanplantings wat nog deurkom. Die bedryf is eintlik op 'n baie gesonde sit in 'n gesonde situasie wat jonger aanplantings betref en van daai aanplantings is nou besig om in produksie te kom. So dit kompenseer tot 'n mate vir van hierdie oesverliese en ons verwag op hierdie stadium baie dieselfde tipe volumes as wat ons verlede die vorige seisoen gehad het. Uiteraard hoop ons dat ons die logistieke probleme sal uitgesorteer hou. Op hierdie stadium lyk dit belovend, maar die piekseisoen is op pad en ons weet wind en so aan het 'n invloed in ons hawens. En dit kan dalk ook 'n invloed hê later in die seisoen. Maar ons is versigtig optimisties dat dinge vir jaar baie beter sal gaan as verlede jaar.